Hallo, ek is Ronel Besuidenhout en jy luister na 'n voorlesing van 'n Paastydreeks Geskenke van Genade. Vandag se tema: Genade het die laaste sê. 'n Suid-Afrikaanse teoloog, John de Gruchy, het eenmaal geskryf: Genade het die laaste woord, nie oordeel nie. Tog is genade nooit passief nie. Dit roep ons tot ons lewens van geregtigheid, versoening en hoop. Romeine 5 vers 20 sê: Maar waar die sonde toegeneem het, het die genade nog oorvloediger geword. Ons dink dikwels aan genade as iets sag en stil, amper soos 'n sagte kombers wat oor ons foute getrek word. Maar genade is nie net troos nie. Genade is ook 'n roepstem. John de Gruchy het geskryf: Genade het wel die laaste woord, nie oordeel nie, nie skuld nie, nie ons mislukkings nie. God se genade kry uiteindelik die finale sê oor ons lewens. Maar dit beteken nie genade is passief nie. Ware genade verander mense. Dit wek nuwe moontlikhede. Dit roep ons om anders te leef, om geregtigheid te soek, om versoening te waag, om hoop te bly dra wanneer die wêreld sinies raak. Genade vergewe ons nie net vir wat was nie. Dit roep ons ook na wat kan wees. Mag ek daarom vir jou 'n vraag vra? Waar roep God se genade jou vandag om anders te leef? Ek wil graag saam met jou bid. Here, dankie dat U genade die laaste woord oor my lewe het. Bewaar my egter van 'n genade wat net troos, maar nie verander nie. Maak my lewe 'n teken van U genade, geregtigheid, versoening en hoop. Amen. Tot môre, dan gesels ons verder oor genade.